Goeiemôre. Baie welkom by vanoggend se erediens. Ons begin vanoggend met drie lofliedere. Ek dink die son definitief ons kan loof vir 'n bietjie hitte wat ons ook vandag gegee is. Ons begin met lof sing die Heer en daarna sing ons wonderbare koning en ons sluit die voorsang af met Here Jesus ons is saam. Bye.
Goeiemorgen broers en zusters. Baie welkom vanoggend. Ons het so 'n minuut of wat laat begin. Het my sommer laat dink aan die story van die kerel wat vir sy vriend gevra het, jy weet mos wat is die hooffunksie van 'n eenmotorige Cessna se propeller? En toe sê sy vriend, nee, ek het geen idee nie, hoekom sê jy? Hy sê, nee, is eintlik die hooffunksie is om die loods koel te hou. Toe rek jy ander ou se oë so groot en hy sê, hoe bedoel jy nou? Hy sê, jy al gesien hoe sweet hy as die propelle gaan staan. Nou, ons het vandag net een loods vir oggend achter die rekenaar wat die stroomwerk doen en die technologie, moet ek vir julle sê, het baie seëninge oopgemaak vir ons gedurende die lockdown, maar dit het geweldig baie spanning ook gebring. Vra vir my en vra vir Paul. So nou en dan wil die strome mens net nie toelaat om aan lyn te gaan nie en dan hang die beeld en al so aan. So Paul sterkte, ons vertrou dat jy aan die gang is daar. Julle het die afkondigings ontvang, broers, sisters, ek gaan nie vreeslik in die afkondigings iets uitlig nie, lees het gerus asseblief deur. Ek herinner maar daaraan dat as daar van julle is wat nie bederfbare kos saamgebring het om vir Caritas te skenk, dat julle dit gerus in die portale vir Hester kan laat. Hulle sal dit daar so kry en op 'n goeie tyd sal dit by mense uitkom wat dit regtig nodig het. Dan is daar by die deure weer 'n Bybelgenootskap kollekte soos die afgelope week tydens Pinkster. En daar is daar wel tee in Kosmos vir oggend, so dis die sysaal, langs die saal, maar op die almanak is daar 'n nuwe intrekkers tee is vandag, die sal ons maar eers 'n bietjie uitstel. So ons sal julle in kennis stel wanneer daar die nuwe intrekkers tee daar is, en dan sal ons dit aanpak. So daar is die nuwe intrekkers tee nie, so die nuwe intrekkers gaan drink sommer tee saam met die rest van die gemeente en dan leer julle die mense daar ken. En dit is so min of meer wat ek wil uitlig. Broers, sisters, in die afgelope week het ons so 'n bietjie speerder gespeel. En toe het ons op die spore van Barnabas deur Handelinge gereis. Juist met die oog daarop om te ontdek dat baie keer gebruik mense doodgewone mense in sy diens. En daar is so 'n nuwe term wat ek gou wil inbring vir oggend wat ek die heel week nie gebruik het nie. En dit is die term lewenspraktyk. Nou wat wil ek daardie sê? Deur dit wat ons by Barnabas gelees het of geleer het, ontdek ons dat in geseënde lewenspraktyk of 'n geseënde lewenstyl half aangebring word of gevorm word deur spesifieke geestelike gewoontes of geestelike dissiplines, soos wat julle die onderwerp sou gesien het op ons Pinkster onderwerplysie. By Barnabas het ons so 'n hele klompie uitgelig in hierdie afgelope week, goed soos vrygewigheid en mededeelsaamheid en gasvryheid en ag sommer die hele idee van, weet jy, hoef jy nie kollig te wees om vir die Here iets te beteken nie. Partykeer is die mense wat so half in die skaduwees langs beweeg, die mense wat die evangelie die meeste bevorder en ons kyk hulle partykeer mis. En soms voel mense in die gemeente ook dat daar word nie baie aggeslaan op hulle nie, asof hulle gawes misgekyk word, voel dit vir hulle. Maar wat ek vandag vir jou wil kom sê is, as 'n gewone mens het die Here vir jou baie spesifieke gawes gegee, en soms gawes wat nie so opsigtelik is, nie so sigbaar is nie, nie so in die kollig nie. Maar ons leer by Barnabas, dat as mense soos hy nie betrokke is nie, onderlangs, agterlangs, in die skaduwees langs, die evangelie nie so sou versprei het nie. So, alles gesê het ek dan nou hierdie week hierdie kristal hier by my op die kansel gehad of onder, en het ek vir julle herinner daaraan dat ons lewens is almal soos kristalle wat die Here gevorm het
volgens ons eie vorm en volgens ons eie facette. En soms verloor ons so 'n bietjie ons glans. So of ons vergeet dat ons uniek deur die Here gemaak is. En dan het ons geleenthede soos 'n Pinksterreeks nodig. Dat ons onsself net weer in die hand van die Here kom plaas en sê, Here, vrywe vir ons blink asseblief. Vrywe ons blink sodat ons weer dit kan wees wat U in gedagte gehad het toe U ons geskaap het. Sodat wanneer ons in U lig kom staan, ons allerhande kleure wat kleurvol is en mooi is van U teenwoordigheid sal uitkaats daar waar ons lewe en daar waar ons werk. So vanoggend gaan ons stil staan by die laaste van hierdie geestelike gewoontes of dissiplines wat ons by Barnabas, daar is eintlik nog, maar die laaste een wat ons nou aan gaan aandag gee vanoggend is die geestelike dissipline of gewoonte van begeleiding. Begeleiding. So voordat ons dan nou met die woord van die Here gaan stil raak, kom ons maak hier as ons oë toe en dan bid ons saam. Here, lank, lank gelede, 10 dae, nadat U opgevaar het na die hemel, na U Vader, om dit wat U vir ons beloof het te gaan doen, om vir ons te gaan plek voorberei, maar het U U Gees uitgestort op U kerk, op U kinders. En ons is vandag by mekaar om juist dit te kom vier. Dat U deur U Gees wat U oor ons uitgestort het, wat U in elkeen van ons U kinders uitgestort het, vir ons iets van U vreugde, van U liefde, iets van U teenwoordigheid, met ons, in ander mense en in 'n omgewing waarbinne U ons geplaas het, kom bring het. En daarom, Here, net soos wat die oë van 'n slaaf gerig is op die oë van sy meester, en die oë van 'n slavin gerig is op die hand van haar meesteres, omdat hulle afhanklik is van hulle, so is ons oë vanoggend op U gerig, as die bron van ons krag, die bron van lewe, die bron van hoop en die bron van inspirasie. Amen. En is Hy wat deur sy Gees hier teenwoordig is, broer en suster, wat vir jou vanoggend groet, genade en vrede vir jou, van Hom wat is en wat was en wat kom, en van die 7 geeste voor sy troon, en van Jesus Christus die geloofwaardige getuie, die een wat die eerste uit die doodheid opgestaan het, en wat nou heers oor al die konings en die regerders van die aarde, ongeag hoe dit lyk. Kom ons loof en prys die Here met die sing van lied nommer 450, en dan bly ons sommer staan vir nog 'n lied daarna. Oh,
Broers, sisters, kom ons dien die Here met ons offers. Verder te gaan met ons studie oor Barnabas en hoe hy sy unieke gawes as 'n gewone mens gevat het en in diens van die Here gestel het. Om dit verder na te vors, Handelinge 15 van vers 36 tot 41. Handelinge 15 vers 36 tot 41. Die van u wat die Bybels hier het. Ons thema lied wat ons die afgelope week gesing het, gaan ons nou so sittend saam sing, waarin ons vir die Here sê, Here, kom leer ons, soos 'n pottebakker met klei, kom vorm ons, soos wat U wil hê ons moet wees. En dit is die wese van dit wat die evangelie met ons wil doen. So kom ons sit so en sing ons al drie die verse voordat ons uit die Bybel lees. Leer my, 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 le
Voel ons baie keer soos nuttelose kruike. Weet ons, U kom vul ons met U self, sodat ons juis nie nutteloos is nie, maar bruikbaar in U diens. Elkeen met ons eie gawes, wat van mekaar sin verskil, sodat ons U kan sigbaar maak in die lewenspraktyk van ons lewens. Here, daarom kom staan ons afhanklik voor U en vra ons. Maak ons oë oop vir hoe en waar U ons wil gebruik. En veral vir hoe U vir ons elke keer nog weer 'n nuwe kans gee om in U diens te staan. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Ons lees dan in Handelinge 15 van vers 36 af. Die apostels het nou teruggekom van die groot vergadering, die eerste synodesitting in Jerusalem, waar hulle die hele saak rondom die besnydenis uitgesorteer het, en nou kom hulle terug en hulle stuur gemeente in Antiochië. En toe hulle dan Antiochië terugkom, lees ons, 'n tydjie later het Paulus vir Barnabas gesê, kom ons gaan kyk hoe dit met die gelowiges in al die stede waar ons die woord van die Here verkondig het gaan. Barnabas wou vir Johannes, wat ook Markus genoem is, met hulle saamneem. Maar Paulus het gedink, dit is die reg om die man saam te neem wat hulle in Pamfilië verlaat het en nie end uit die werk saam met hulle gedoen het nie. Hieroor het hulle so skerp verskil dat hulle van mekaar geskei het. Barnabas het toe vir Markus geneem en met 'n skip na Siprus toe vertrek. Paulus het vir Silas gekies en vertrek, nadat hulle deur die gelowiges aan die genade van die Here toevertrou is. Hy het deur Sirië en Silisië gereis en het gemeentes geestelik versterk. Ons lees net hierdie paar verse vir oggend. So toe hulle terugkom in Antiochië, toe begin hulle wonder oor die werk wat hulle gedoen het op hulle eerste sending, reis en hulle besluit, is goed dat hulle dit moet opvolg, en dat hulle gaan kyk hoe dit met die gemeentes gaan waar hulle gewerk het. Daarom dat hulle besluit, hulle sal nou wegtrek met hulle tweede sending reis. Maar soos wat julle nou gelees het, gebeur het ook soms dat leiers van mekaar verskil. En soms so radikaal dat daar tipe van so 'n tydelike skeuring tussen hulle plaasvind. En dis presies wat hier gebeur. Julle sal onthou die vorige keer, nadat hulle op die eerste sendingreis vertrek het, dis nou Paulus en Barnabas, saam met Johannes, wat ook Markus genoem word, ons noem hom sommer Johannes Markus of Markus, het hulle eers Siprus toe vertrek, en in Siprus het hulle daar by Salamis aan wal gegaan, en toe het hulle so half van die lengte van Siprus na die suidweste van Siprus, na, nou is die plek, sê die naam ook sommer uit my kop uit, maar toe maar wat, ons sal het nou kry. Toe het hulle na die plek toe gegaan, en daar het hulle voor die goewerneur verskyn, en toe is hulle daar vanaf oor, ons sien dat daar verandering gekom het, dat waar Barnabas so soort van die leier van hierdie sending reis was, Paulus baie sterk na vore kom en hy feitlik elke keer die woordvoerder raak van dit wat hulle daar gedoen het, en hoe Barnabas eenvoudig teruggetree dat Paulus sy bediening kan lanceer, wil ek amper sê, so Barnabas was die een wat die geleentheid vir hom geskep het sodat hy dit kon doen. Maar toe hulle uiteindelik van Paphos, dis die dorp se naam, van Paphos af vertrek, met die skip, het hulle by Perge aan wal gegaan. En ons weet nie precies wat toe gebeur het intussen nie, maar Johannes Markus het daar in Perge besluit, hy gaan maar terug Jerusalem toe. Hy gaan nou nie verder op hierdie reis nie. En dit is juist hierdie gebeurtenis wat gemaak het, dat Paulus, toe Barnabas hierdie keer met die tweede sendingreis weer vir Markus wil saamneem, dat Paulus toe sy voet neersit en sê, onder geen omstandighede nie.
Hy het ons vorige keer in die steek gelaat. Wat gaan gebeur as die moeilikheid nou weer kom? Gaan hy maar weer sy rug op ons draai en weggaan? Of wat gaan gebeur? En dan besluit hulle, dan moet hulle paaie maar skei. En die tweede sendingreis, soos wat dit in Handelinge aangeteken is, is dan die tweede sendingreis van Paulus. So daar soos hy julle sien as Antiochie, die eerste sendingreis het hulle daarvanaf oorgegaan, Salamis toe, en toe het hulle Paphos toe, en toe oorgaan daai kant. Hulle het nie helemaal so beweeg soos wat die liggie gaan nie, ek bewe. Alright. En toe het hulle daarvanaf so deurgekom en toe weer op pad terug, basis dieselfde route. Hierdie keer het Paulus besluit, hy gaan land langs, daar na die gemeentes toe waar hulle gewerk het. En hy wat Barnabas is, het toe vir Marcus geneem, en hulle het oorgekom Cyprus toe, en weer by Salamis aan wal gegaan, en so op die spore van hulle vorige reis, het hulle toe afgegaan. Die vraag wat by ons opgeroep word, nee, is, wat maak ons in die kerk met saamreiers? En dit is een geldige vraag. Want elke kerk het dit. Maak nie saak wat die kerk het is nie. Elke kerk het saamreiers. En dit is nou mense wat solank as wat het goed gaan, en solank as wat alles mooi in plek val, en daar nie druk is of so nie, dan is hulle daar so. Dan leef hulle mee. Maar die oomblik as die moeilikheid kom, dan giepat hulle. So ons kry dit oral, er is een realiteit in die tyd waarin ons leef, dat jy hierdie saamreiers kry. En dit is juist toe, Barnabas sê dat hy vir Johannes Marcus wil saamneem op hierdie tweede reis, dat Paulus gesê het onder geen omstandighede nie. Hy het ons een slag gedrop, ons gaan nie laat hy ons weer een slag in die steek laat nie. En dit is toe waar die meningsverskil ontstaan het. Ons hoor echter dat by Marcus daar heeltemal 'n ander gesindheid was. En nou weet ons nie of het is omdat het sy neefie was nie, want dit is, Johannes Marcus was nou Barnabas' neef, so die seun van Maria. En Maria was of Barnabas' sister of skoonsister of soeit. So, hy wat Barnabas is, het wel in Cyprus groot geword. Terwyl Johannes Marcus saam met sy ma nog geblei het in Jerusalem, met die uitstorting van die Heilige Gees ensovoorts ensovoorts. En hy het toe betrokke geraak by die bediening in Antiochie, waar Paulus en Barnabas aan die werk was. So ons hoor by Barnabas heeltemal 'n ander gesindheid as by Paulus. Ons hoor by Barnabas die gesindheid van kom ons gee hierdie man 'n tweede kans. En hy het so in Johannes Marcus geglo, dat hy vir Johannes Marcus, hy het selfs toegelaat dat daar skering tussen hom en Paulus plaasgevind het. Nou kom ons sê onmiddellik vir mekaar, dat die Here ook skerings gebruik, om een tydjie sy evangelie op 'n ander manier en weier en vinniger te laat gebeur. Daarom die vervolging in Jerusalem, sien ons hoe dat die Here hierdie klomp jode wat uit mekaar het gespat het, hierdie klomp gelowig is, hoe hy vir hulle gebruik het om oral waar hulle heen gevlug het vir die vervolging, het hulle begin met gemeentetjies. En dis precies wat gebeur. So die oomblik toe Barnabas en Paulus skei, toe sit jy met eintlik twee swaar gewigte, twee sterk apostels, wat nie meer saam beweeg nie, maar wat hulle eie roetes gaan, met ander woorde, daar is ook seën daarin. Maar die rede hoekom hulle geskei het, daarmee het ons 'n bietjie van 'n probleem, nee, of het Barnabas 'n probleem gehad? Want het Barnabas gevoel, ons moet vir Johannes Marcus 'n tweede kans gee. Wat hy dan doen? En waarskynlik het daar 'n story in sy agterkop opgekom. Want hy het sekerlik die story van Petrus wat Jesus verloon het geken. En hoe dat na die opstanding Jesus daar langs die see verskyn het, toe die disippels saam was om vis te vang, hulle niks gevang het nie, en die ou daar op die strand vir hulle sê, gooi net die net aan die ander kant, julle ken die story. En hoe toe Johannes vir Petrus sê, dis die Here,
hoe Petrus sy boekkleed aantrek, nie soos ons uittrek om te swem nie, aantrek en uitswem strand toe. En dan kom hy by Jesus. En werk Jesus met empathie met Petrus. Hy vat eindelijk vir Petrus so deur sy mislukking, deur vir hom 3 keer te vraag. Omdat hy hom 3 keer verloon het. Petrus, het jy my lief? Het jy my waarlik lief? En dan raak Petrus hartseer. Want hy verstaan wat besig is om te gebeur, is 'n stuk heling binnen in sy lewe. Wat besig is om te gebeur, is Jesus wat vir hom sê, ek verstaan dat jy misluk het. Maar die feit dat jy misluk het, maak nie dat ek jou verwerp nie. Inteendeel. Ek roep jou juis om in my diens te staan. Daarom gaan versorg my skape, my lammers. Laat hulle wei. En ek kan nie anders as om te dink dat Barnabas dit so al van sy agterkop gehad het, toe hy en Paulus met mekaar in gesprek was oor Johannes Markus nie. En Paulus wat net blindweg geweier het, en gedryf deur dalk eens jare se skuldgevoelens, omdat hy die Here vervolg het. En daarom net wou vorentoe, nie wil terugkykie, nie gebriek wil word, deur iemand wat omdraai as die druk begin hoog geraak nie. Barnabas gaan met Johannes Markus op hulle eerste sendingreis se spoor langs, met ander woorde Cyprus toe. En nou kan jy dink wat gebeur as jy op dieselfde spoor waar jy misluk het gaan, dan weet jy, is iets besig om met jou te gebeur. Eindelijk wil Barnabas maar net met hom doen wat Jesus met Petrus gedoen het. En dit is om vir hom te sê, daar's altyd 'n tweede kans. As jy misluk het, daar's altyd 'n tweede kans. En dan gaan hulle so op hulle spore langs en ek is doodseker dat met groot empatie en bemoediging hy wat Barnabas is, met Johannes Markus gewerk het. En hy vir Johannes Markus probeer sê het, dis alright, ek stap hierdie pad saam met jou, want ek wil hê jy moet weer glo in jouself. Ek wil hê jy moet glo in jou roeping. Ek wil hê jy moet glo, dat ook jy unieke gawes gekry het om die Here te dien, om sy koninkryk te laat kom. Om sy teenwoordigheid sigbaar te maak. En weet jy nou waarom die Barnabas besig is, broer en suster? Eindelijk is hy eenvoudig besig met precies wat hy met Paulus gedoen het, toe Paulus nog Saulus was. Want wat het gebeur na Saulus se bekering? Hy het begin 'n preek in Jesus se naam, maar allemaal was vir hom bang. En toe hy terug aan Jerusalem, toe daar waar die ander apostels was, wat gebeur? Die ander apostels was versigtig vir hom. Want was dit nie net 'n slinkse manier om in hulle binnenkring in te kom om hulle dood te maak of te vervolg nie. En dan is dit Barnabas, wat die gees van onderskeiding het, die gawe van onderskeiding, wat in Saulus die potensiaal sien as 'n kragtige instrument in die hand van die Here. En daar reik hy na hom uit. En onder gasvryheid het ons dit verlede week en Sondag het ons dit so hanteer. Hoe dat hy vir Paulus laat thuis voel het. En nou is dit 'n tydjie later en Paulus het niks geleer uit dit wat Barnabas vir hom gedoen het. Hy is eintlik 'n bietjie hard. Maar Barnabas gaan weer terug en hy doen precies wat hy met Paulus gedoen het. Hy deur bemoediging en deur die gawe van onderskeiding sien hy dat daar in Johannes Markus die potensiaal is om 'n baie sterk leier in die kerk te raak.
En hy was ook reg, nee, dat dier met hom geduld te hee, en dier saam met hom hierdie pad te loop, laat Marcus ontdek, dat die Here ook vir hom geroep het, en raak hierdie selfde Marcus, die ou wat die eerste evangelie geskryf het, die evangelie volgens Marcus, is geskryf deur Johannes Marcus. Dis die eerste evangelie wat op skrif gestel is, sê die geleerdes vir ons. Die oudste met ander woorde. En die vermoede bestaan dat Matteus en Lukas, toe hulle evangelies geskryf het, dat hulle eindelijk Marcus die evangelie gebruik het, as een basis van waaruit hulle eie evangelies geskryf het, en dan uitgebrei het en herrangskik het, hoe die vertellings achter mekaar kom. Daarom kry jy woordelikse aanhalings van die Marcus evangelie in Lukas en in Matteus. So wat leer ons? By Barnabas, is dat soms moet ons op ons tande byt of ons tong byt, dat ons nie uit ons beerdheid praat nie, dat ons nie te vinnig oordeel nie, want jy kan dalkies besig wees om iemand te ontmoedig met wie die Here 'n baie besondere plan het. Barnabas stap daarom hierdie pad saam met Johannes Marcus met sy lewenspraktyk van bemoediging en van onderskeiding en van begeleiding en van geduld en lankmoedigheid. Want dis wat hy met Marcus doen. En daardoor ontpop Marcus. Hy ontpop so, dat uiteindelik die verhouding tussen hom en Paulus ook herstel is. Ek haal net twee gedeeltekies aan, in Kolossense 4 vers 10, skrywe Paulus. Aristarchus, wat hier saam met my gevangen sit, stuur vir julle groete. Ook Marcus, die neef van Barnabas, oor hom het julle reeds opdragte gekry. As hy daar by julle kom, moet julle hom gasvry ontspan. Ag, ontvang, ontspan. Dan lees ons in 2 Timoteus 4 van vers 9 tot 13. Probeer so gauw moontlik na my te kom, skryf Paulus vir Timoteus. Want Demas het die teenswoordige wêreld lief gekry en my verlaat en na Thessalonika vertrek. Crescens is na Galasië en Titus na Dalmasië toe. Net Lukas is by my. Gaan haal vir Marcus en bring hom saam met jou, want hy kan my tot groot diens wees. Jy sien selfs hierdie verhouding is herstel, glo ons deur Marcus se bemiddeling. Is 'n mooi story, nie? 'N story van iemand wat die genade van God verstaan. Wat verstaan dat God altyd 'n God van nog 'n kans is? Hoe eindig Barnabas se verhaal? Ons weet die regtig. Oorlewering vertel vir ons dat Barnabas naby Salamis op Cyprus, sy groot word eiland, deur Jode gestenig is. Met ander woorde dat hy ook 'n marteldood gesterf het. 488 na Christus, so 400 jaar later, met ander woorde, ontdek hulle toe 'n graf daar, wat hulle identificeer as die graf van Barnabas. En as jy ooit op Cyprus kom, dan kan jy daarna by Salamis, kan jy hier die graf gaan besoek. As jy op die internet gaan, en so bykie, soos Paul altyd praat, die volkse, hoe sê jy Paul, vir die volkse encyclopedie, nee, so iets. Jy na die volks hier in encyclopedie die toe gaan nie, gaan googles dit een bykie, daar gaan jy sommer foto sien van die grafkeller self ook. Wat leer ons by Barnabas? Ons leer by Barnabas wat dat saamwerk en omgee en liefde vir mekaar ruimte maak vir mense om foute te maak. Genade geraak dat ons vir mense wat foute gemaak het,
wat hier in die pad dalk iets bietjie weggeraak het, om hulle terug te verwelkom en vir hulle te sê, ons geef jou een tweede kans. Broer en sister, verstaan toch, dat die nagmaal wat ons vandag gaan gebruik, die feest van een tweede kans is. Want hoekom het Jesus kom sterf? Omdat die mens mislukt. Het. Jy sien, God het die mens goed geskapen. God het die mens geskapen om in hierdie intieme verhouding met hom te leef. En die is sy eie selfsug, die is sy eie grootdoenerigheid, die is sy eie sug na mag en beheer. En om soos God te wees, het die mens sy lewe in sy eie hande geneem en het verwoes. En was die enigste wyse waarop ek en jy die lewe kan hê, broer en sister, deurdat Jesus die straf vir daai magsig kom draad. Dis hoekom hy gesterf het, dat ek en jy 'n tweede kans kan kry. So as jy terugkyk oor jou lewe en jy sien 'n klomp foute en mislukkings, dan wil ek hê moet jy vandag kom sit en hierdie broodjie eet en die wyn drink en weet dat die Here jou kom herstel in wie jy is, wie hy jou gemaak het om te wees, dat hy jou nog 'n kans kom gee. En dat is my gebed, dat Barnabas' verhaal altyd 'n deel van hierdie omgee gemeente sy verhaal sal wees. En dat die lewenspraktyk van ons gemeente sal wees, dat ons mense nog kanse sal gee. Dat ons altyd die genade van die Here sal leef. En mense wat tekortskiet sal optel en sê, ook jy is 'n uitgesoekte instrument in die hand van die Here. Voordat ons gaan aansit aan die tafel, gaan ons eers saam die geloofsbelydenis doen en dan gaan ons saam die Onse Vader ook bid hardop. Ek het die woorde vir julle volgens die 2020 vertaling op die bord. So kom ons, ek dink kom ons staan op, dat julle bene 'n bietjie bloed kry. Kom ons staan op en dan doen ons hardop saam die belydenis van ons geloof. Want daardoor kom sê ons eindelijk vir die wereld, weet julle wat wereld, ons staan vir een saak. En dis 'n drie enige God, wat deur sy seun vir ons die lewe kom gee, en deur sy gees vir ons kom bemagtig, om hom te verteenwoordig, soos hy bedoel het. Daarom kom ons bely in die volgende woorde, ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maag Maria, wat gelyk het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en weer hel en neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Kom ons bid hardop saam. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied soos in die hemel, so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood. En vergeef ons ons skulde, omdat ons ook hulle vergeef het wat teenoor ons skuldig staan.
en bring ons nie in versoeking nie, maar red ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Ek kan my plekke inneem. En dan kan die diakens maar vir ons die tafel gereed maak. Ek, terwyl hulle dit doen, nooi ek sommer uit dat as daar enige besoekers by ons in die gemeente is, en julle het die vrymoedigheid om in julle eie gemeentes die nagmaal te gebruik, dan nooi ons julle om saam met ons die nagmaal te gebruik vandag. Ook as 'n teken van 'n nuwe kans wat die Here vir ons gee, sodat wanneer ons hier uitstap vandag, ons hier sal uitstap as mense wat verstaan dat ons 'n roeping het, elkeen van ons, om nie net 'n saamreier te wees nie, maar 'n saamwerker om die koninkryk van God sigbaar te maak. Ons gaan die brood en die wyn gaan ons tegelijkertijd, of ten minste uitdeel, en dan gaan ons allemaal saam die brood instel en daarna die wyn instel. So die diakens kan maar kom, dankie.
Broers, as kan ons net gehoor, is daar dalk iewers iemand wat nie brood gekry het, wat oorgeslaan is met die bediening van die brood? Iewers iemand wat oorgeslaan is met die wijn of die druiwesap? Allemaal reg, baie dankie. Liewe broers en susters, die brood wat ons breek is die gemeenskap met die lichaam van ons Heer Jesus Christus. Neem dit, eet dit, dink daaraan en glo dat Jesus se lichaam gebreek is, sodat ons die lewe kan hê. Die beker van danksegging is die gemeenskap met die bloed van ons Heer Jesus Christus. Neem dit, drink dit, dink daaraan en glo dat die God van tweede kansen vir jou vandag opnuut een nieuwe lewe kom skenk en dit in oorvloed. Glo dit en leef dit. Nou dat die Heere ons aan sy tafel gevoed het, herinner ek julle maar daaraan dat daar seker nie een is wat so die vryspraak ervaar het en beleef het soos Paulus self nie. Daarom skryf hy in Romeine 5, herinner hy ons daaraan dat wanneer God ons vryspreek, dan is ons vry. Hy sê, God het ons dan nou vrygespreek deurdat ons glo. Daarom is daar nou vrede tussen ons en God, deur ons Heer Jesus Christus. Deur hom het ons in die geloof ook die vrye toegang verkry tot hierdie genade, waarin ons nou vasstaan. En ons verheug ons ook in die hoop om deel te hê aan die heerlikheid van God. Dis echter nie al nie, en dan sê hy 'n baie belangrike ding vir mense wat nog altyd saam ryers was en wat nog nooit kans gesien het om 'n pad van swaar kry terwille van Jesus te loop nie. Sê Paulus hier, as jy die genade ontvang het, en jy deel geraak het van hierdie genade, dan sê hy, ons verheug ons ook in die swaar kry, want ons weet, swaar kry kweek volharding, en volharding kweek egtheid van geloof, en egtheid van geloof kweek hoop,
En die hoop beskaam nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. En dit het gebeur toe ons nog magteloos was. Jy sien, God se genade gee altyd nog 'n kans. Toe die gemeente daar in Jerusalem die Heilige Gees ontvang het, het deel van hulle lewenspraktyk dit geraak wat ons in Handelinge 2 vers 42 lees. Hulle het hulle heel hartig toegelê op die leer van die apostels, met ander woorde die studie van die woord en die onderlinge verbondenheid, die gemeenskaplike maaltyd en die gebede. Barnabas het vir ons die hele klomp ander lewenspraktyke kom leer. En die idee is dat jy alles moet gaan doen 100% nie, want ons kan nie. Maar dat jy weer 'n keuse sal maak en dat jy sal besluit om te konsentreer op sommige van hierdie lewenspraktyke of dissiplines en dat jy daarin 'n expert sal raak. Kom ons maak ons oë toe. Here, dankie dat U ons kom voed het aan U tafel. Kom voed het met nuwe kans, met 'n nuwe kans tot die lewe. Dankie dat U ons kom herinner daaraan. Dat mense wat juis in dankbaarheid uitgaan en U gaan dien met hulle gawes, is mense wat ontdek het dat U hulle van hulle mislukkings vrygespreek het. En daarom kom ons as gebrokenes vandag na U toe en wil ons vir U sê, Here, dankie dat U ons ook hierdie nuwe geleentheid kom gee tot die lewe. Maak dan van ons draers van hoop as ons hier uitstap, sodat mense U teenwoordigheid in ons kan beleef en dit wat ons sê en dit wat ons doen. Ons bid dat ons dat U vir ons sal gebruik om hoop te dra na mense wat in nood is, na 'n wêreld wat swaar kry. En help ons, Here, om gereeld te bid vir daar waar daar nood is. Ons bid daarom vir mense wat swaar kry onder oorloë, onder hongersnode, onder natuurrampe of onder siektes. Here, wil U nie net vir hulle in hulle situasie en omstandighede bewus maak van U teenwoordigheid nie, maar wil U kinders stuur om hulle versorg te laat voel. Daarom hier staan ons voor U. Klei in U die pottebakker se hande, dat U ons met vorm, sodat U beeld meer sigbaar in ons lewens sal raak. Amen. Kom ons sluit af met lied nummer 281. Ons sing daarvan al drie die verse. Lei ons, Here, groot en magtig, U alleen ons hulp en krag, en dit wat daarop volg. Al drie verse, lied 281. Oh,
levenspraktijk. Inspireer ons tot vrygewigheid en gasvryheid, bemoediging, omgee, dagelikse onderzoek, getuienis, nederigheid, gemeenskap, geloofsonderskeiding. Waarin gaan jy werk? Die Heere sal julle seën en julle beskerm. Die Heere sal tot julle redding verskyn en julle genade wees. Die Heere sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee.